Goeiemorgen Niels en Pikkie, baie welkom vanoggend hier in ons eredienst. Dankie oom Benny, dit is een voorreg om hier te wees. Ja oom Benny, ons kuier altijd lekker hier so by die gemeente. Maar oom Benny, kyk oom Benny die wereldbeker rugby wedstryde. Verseker Pikkie, ek kyk so ver wat het vir my moontlik is, probeer ek regtig om al die wedstryde te kyk. Ek geniet het verskriklik baie. Ek ook oom Benny, vir al die springbokke. Ek mis nie sommer een wedstryd nie. Het oom Benny dalk die wedstryd tussen Japan en Ierland verlede Saterdag gesien? Jy bedoel die wedstryd wat Japan vir Ierland gewen het? Ja, dis net hy waarvan ek praat. Die wedstryd wat een verrassing was, want allemaal het ons gedink Ierland gaan wen. Nee, Nielsie, meneer rugby kenner. Ach toe nou, dit was nie net ek wat so gedink het nie. Oom Benny het ook so gedink. Ek dink die meeste mense het gedink Ierland sal ver wen. Hulle was verseker nie die gunsteling om te wen nie. Jy is heeltemal reg. Ek dink dit was vir allemaal van ons een baie groot verrassing, maar aan die ander kant dink ek ook so 'n bietjie van 'n teleurstelling dat Ierland verloor het. Nielsie, ek wag. Vir wat wag jy, Pikkie? Dat jy sal doen wat jy gesê het jy gaan doen. Wat het ek gesê gaan ek doen? O, het jy dalk vergeet? Laat ek jou herinner aan die woorde wat jy voor die wedstryd gesê het tussen Japan en Ierland begin het. Jy het gesê, as Japan Ierland wen, eet jy ek my hoed op. So ek wag. Ach, dit was sommer net ou grappie man. Grappie of nie, wil jy botter en konfyt om jou hoed beter te laat smaak? Maar ek wag. O, gats, Nielsie, ek is nogal vanmore bly, ek is nie jy nie. Een hoed met botter en konfyt is nou nie my gunsteling gereg nie, hoor. Ai, oom Benny, ek het dit nie eers amper verwag nie. Ek dink allemaal was verras en teleurgestel. Niemand kon glo dat so iets kan gebeur nie. Toe man, Nielsie, my pa en oupa kon dit ook nie glo nie. Allemaal was so teleurgesteld. Ai, oom Benny, as ons so praat van teleurgesteld, laat het my dink aan 'n wat my pa ons hierdie week van vertel het, van eintlik baie hartseer is. Kan ek het gauw vir oom Benny vertel, asseblief? Jo, jy vra eintlik so mooi, maar onthou net, ons is hier so eintlik om te preek, maar as jy gauw maak, gaan ek jou kans gee dat jy gauw hierdie story van die teleurstelling vertel. Dankie oom Benny. Maats, dit is 'n verhaal van 'n man wat sê, hy is baie teleurgesteld in God, en dat hy nie verder in God gaan glo nie. Ai Nielsie, dit kan mos nie wees nie. Wat het gebeur? Hierdie man het gesê, dat hy in die Bybel gelees het, dat as 'n mens glo, kan jy enige iets laat gebeur. Hy het gesê, dat hy die aand voor hy slaap het, Bybel gelees het, en daar staan toe, dat as jou geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie is, sal jy vir 'n boom sê, trek jou wortels uit en alles uit die grond uit en plant jouself in die see en dit sal gebeur. En nadat hy dit gelees het, het hy gebid en gevra dat die bome voor sy kamervenster staan die volgende môre nie meer daar moet wees nie, sodat die son lekker vroeg in die oggend deur sy kamervenster kan skyn en die son se strale hom kan wakker maak. En wat het gebeur, Nielsie? Was die boom weg die volgende môre? Nee. Toe hy wakker word, het hy gesien die bome staan nog net waar dit was. En hierdie man was so teleurgesteld dat hy die Bybel weggeber het en besluit het om nie weer te bid of Bybel te lees nie, want God het dan nie gedoen wat hy gevra het nie. Nielsie, dis 'n verskriklike hartseer storie. Maar oom Benny, staan dit regtig in die Bybel dat Jesus gesê het, as jou geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie is,
sal jy vir 'n boom kan sê, trek jou wortels terug, en al uit die grond uit plant jouself in die see, en dit sal gebeur. Maats, wat denk julle? Staat dit in die Bybel? Ja. Verrassing, verrassing, né? Nee. Dit staan regtig in die Bybel so geskrywe. Dit staan in Lukas hoofstuk 17 vers 6. Lukas 17 vers 6. Maar weet julle maats, dis juist wat ek vanmôre dan ook vir julle wil kom vertel, dat ons baie versigtig moet wees om sommer net 'n versie in die Bybel te vat en te sê maar dit is wat daai versie sê en ons vergeet van dit wat voor die versie en dit wat na die versie staan. Want dan kan het baie makkelijk gebeuren dat ons so versie lees soos daai, en dan denk ons gebed, en dan denk ons, ons verhouding met God, is soos een toverstafie. En met andere woorden, al wat ek, as ek iets wil heen, dan swaai ek die toverstafie, ek bid of ek lees Bybel, en dan gaan het gebeur. Maar kom ek lees vir julle hierdie gedeelte. Ons gaan lees vanaf vers 1 tot en met vers 10, maar ek denk ons moet eerst saam bid. Nou, laat ons vra die Heere ons help dat ons mooi verstaan. Goed, kom ons mag ons oogies toe. Heere, as ons vanmôre, as die kinders hier by mekaar is, wil ons graag kom hoor, wat wil u vir ons leer uit hierdie gedeelte? Want, Here, soos ons nou gehoor het, daar was een man, wat hierdie gedeelte gelees het, en dit waarschijnlijk verkeerd verstaan het, en nou maak dit dat hy sê, hy wil nie meer glo nie. Help ons vanoggend, Vader, dat ons reg sal verstaan, zodat ons sal doen dit wat u van ons vra, en dat ons sulke versies wat in die Bybel is, nie verkeerd sal verstaan nie. Help ons asseblief, Here, in die naam van Jesus vra ons dit. Amen. Nou maats, kom ons gaan saam lees. Jesus het vir sy disippels gesê, dit is onvermijdelijk dat daar dinge kom wat mense laat struikel, maar elende wag vir mense wat die oorsaak daarvan is. So een mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Wees dus self op die hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom. As hy berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou, en 7 maal na jou toe terugkom en sê, ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as julle maar geloof, soos groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see, en hy sou julle gehoorsaam. Sê nou, een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal hy vir die slaaf sê as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou by my? Nee, natuurlik nie. Maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete. Sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink. Daarna kan jy self eet en drink. 'N slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie of hoe? So is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Oom Benny, so daardie man was dan reg. Dit staan in die Bybel, dat ons glo kan ons bome skuif. Maar hoekom het dit dan nie vir hom gewerk nie? Maats, kan ek gou vir julle vra, van wie van julle het al gewerk dat julle gebid het, het julle 'n boom geskuif? Nie vir jou nie, Christian, nee, dit het nog nie vir my gewerk nie. Paas en maas het dit al vir een van julle gewerk. Nee, ons is nie in 'n boomskuif bedryf nie, nee, glad nie. Nee, maats, dis juist ook om Benny vanmôre vir julle wil sê, ons moet baie versigtig wees om daai een versie te vat en te sê, dit is wat die Bybel vir ons leer. Want weet julle wat is die hartseer? Dan gaan ons baie keer teleergesteld wees in die Here. Maar kom, ek verduidelik nog vir julle. Ek het vir julle die hele paragraaf gelees, al 10 versies. Onthou, daai versie wat dit vir ons sê is in die middel, vers 6. Maar daar is 5 verse voor hom en dan is daar nog 5 verse na hom ook. Nee, 4 verse, my wiskunde is nie baie goed nie. Maar in elk geval, maats, so wat wou Jesus vir ons in hierdie gedeelte kom leer het? Maats, Jesus was besig om sy disippels, nou hulle het ook so gesit waar Jesus met mense gepraat het, en toe wou hy vir hulle geleer het, hoe moet 'n mens gehoorsaam wees aan dit wat die Here van hulle vra. En onder andere het die Here vir hulle gesê, in ons daaglikse lewe gaan mense baie foute maak. Nou wie van julle maak foute? Kom ons kyk, as jy foute maak, steek gou vir my jou hand op. Pikkie maak baie. Maak Pikkie baie foute. Goed, Pikkie, en Niels, en jy?
Ek dink Nielsie, jy... Kom, Benny, ek het al een keer. Dis toe jy gedink het, jy het net een fout gemaakt. Ja. Duidelik, duidelik. Maats, allemaal van ons maak foute. Partykeer is het maats wat teenoor ons foute maak, en dan maak hulle ons baie seer. En dan kom sê hulle vir ons, jong, ek is jammer. En dan hierdie gedeelte kom sê vir ons, dat ons moet bereid wees om hulle dan te vergewe. En dan, terselfde tyd, maak ons ook baie keer foute, dan maak ons ons maaikies seer. Dan sê ons dalk dinge wat vir ons maaikies ontstel, of dalk iets wat ons as ouers hoor. En dan moet ons gaan, en vir die mense wat ons te nagekom het, ook gaan sê, hoor ek is regtig jammer oor dit wat ons gedoen het. En dan moet ons mekaar kan vergewe. Dit is nie so makkelijk nie, oom Benny. By die school moet oom sien. Dogtertjies kan soms baie katterig en lelik wees met mekaar. En hulle sê lelike dinge van mekaar en dan sit hulle dit op WhatsApp groepe en Facebook. Dit is die lelikste boodskappe wat seer maak. En dan is dit nie so makkelijk om te vergewe nie. Ja nee, oom Benny. Daar is een paar manne wat ek ook maar sukkel om te vergewe. Ek wil hulle eerder met een vuis bykom, soos byvoorbeeld Nee, stop, los die name, asseblief. Nielsie, maats, julle sien, dit is precies wat Jesus sê. Jesus sê, ons moet mekaar vergewe, en toe kom Jesus se disciples, en toe sê hulle vir Jesus, Jesus, dit is nie so makkelijk nie. Dit is nie so makkelijk om mense te vergewe wat my te nagekom het in my leven nie. Dit is baie moeilik. En toe vraag hulle vir Jesus, onthou, Jesus sê vir hulle, julle moet vergewe. Hulle sê, Jesus, dit is baie moeilik om te vergewe as iemand lelik was met my. En dan vraag hulle vir Jesus, gee ons meer geloof. Want hulle het gedink, as ons meer geloof het, gaan ons dis makkeliker om mekaar te vergewe. Die kinderbybel, die bybel het kinders, vertaal het so mooi. Hulle sê, die disciples het gesê, ach Here, dit is moeilik om hierdie dinge te doen. Ons het, en ons geloof is so klein, gee asseblief nog geloof. Oom Benny, en het Jesus toe vir hulle nog meer geloof gegee, sodat hulle kan doen wat Jesus hulle vraag, soos om mekaar te vergewe? Nee, Jesus het nie vir hulle meer geloof gegee nie. Maats, dit is toe dat Jesus vir hulle antwoord, daai versie wat daai man verkeerd verstaan het, toe sê Jesus vir hulle, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit, en plant jouself in die see, en hy sou jou gehoorsaam. Oom Benny, nou onthou ek, eendag het oom Benny vir ons gewys dat 'n mosterdsaadjie baie klein is. So eintlik hoef ons geloof net klein te wees, en dan kan ons groot dinge doen. Jo, Pikkie, nee, ek dink dit is baie gevaarlik. Maats, kyk gou daar op die skerm, kyk hoe klein is daai saaitjie. Nou, baie mense sê, dit beteken, as my geloof so klein is soos daai mosterdsaaitjie, sal ek groot dinge kan doen. Maar dis nie wat Jesus vir ons kom leer nie. Jesus kom leer vir ons, as jy geloof het, sal jy kan doen wat ek jou vraag. Want kan jylle onthou, wat was die vraag gewees wat Jesus vir sy disciples gesê het? Wat moet hulle doen? Hulle moet hulle mense, wat moet hulle doen? Hulle moet hulle vergewe. En toe sê hulle, ja, Jesus, ons kan nie, dit is te moeilik, geef ons geloof. En nou sê Jesus, as jou geloof so klein is, soos 'n mosterdsaadjie, sal jy net kan doen wat ek van jou vraag. Dan sal jy in staat wees, om iemand anders te kan vergewe. So maats, Jesus wil ons kom leer, die probleem lê nie by jou geloof nie, die probleem lê by jou gehoorsaamheid. Want as jy glo, moet jy gehoorsaam wees. As Jesus vir jou iets vra om te doen, gaan doen dit net. Jy het nie meer geloof nodig nie. Al wat jy moet doen is, staan op en gaan doen wat Jesus van jou vra. So die probleem is maats, nie die grootte van ons geloof nie. En daarom, ons moet eerder sê, die probleem is ons gebrek aan gehoorsaamheid. Dat ons nie gaan doen wat die Here van ons vra nie. En toe vertel Jesus hierdie gelykenis. Nou kom, Benny, lees gou vir julle die gelykenis. Maar kom, ons vat dit gou eers saam. Jesus sê vir hulle, julle moet mekaar vergewe. Hulle sê, ons kan nie, is te moeilik. Jesus sê, hulle sê vir Jesus, geef ons geloof. Jesus sê, nee. As jy net een klein bykie geloof het, sal het heeltemal genoeg wees om te kan doen wat ek van jou vraag. En dan vertel Jesus hierdie gelykenis. Hy sê,
Sê nou een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas, sal hy vir die slaaf sê as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou? Natuurlik nie, maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink. Daarna kan jy self eet en drink. 'N slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie of hoe? So is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Maar miskien moet ek vir julle die vraag nou eers vra, dan gaan julle dit dalk nog beter verstaan. Sê gou vir my, hoekom glo ons in Jesus? Wie wil raai, hoekom glo ons in Jesus? Vat 'n kans. Pragtig, ons het hom geleer ken in die Bybel. Want no, hy is ons God. Want hy is ons God, jy is heeltemal reg. Hy is ons God. Maar nou wil ek vir julle so vra, glo ons in Jesus, Neelsie, sodat Jesus vir ons iets moet doen? Glo ons in Jesus omdat ons die byvoordeel kry dat as ons in hom glo, Jesus in ons diens is en hy moet dan die dinge doen wat ons van hom vra? Nee, oom Benny. Nee, dis nie hoekom ons in Jesus glo nie. Maar ons glo in Jesus, omdat ons glo Jesus is God. Dit beteken, Jesus sit nie daar in die hemel, en hy sit net reg, en hy wacht tot ek vir hom iets vra, en dan spring hy, en dan, onthou, die Here is nie in my diens nie, die Here is nie in jou diens nie, ons is in die Here se diens. En daarom dien ons die Here, omdat hy hierdie groot en wonderlijke God is. As ek dink die Here is in my diens, gaan ek soos die man teleurgesteld wees. Want die Here gaan beslis nie vir my alles gee wat ek vra nie. Daar gaan baie keer in my lewe 'n antwoord kom wat sê, nee, ek gaan dit nie vir jou doen nie. En dan moet ek nie vir die Here kwaad wees nie, want ek dien die Here. Die Here dien verseker nie vir my nie. So ek dink, dis baie belangrik, ons moet nie vir die Here sê, Here, as u iets doen, sal ek glo nie. Ek dink ons moet eerder vir die Here sê, Here, ek glo onvoorwaardelik, dat u regtig my God is. Nou maats, ek weet dit is baie moeilik om te sê, maar ek glo en ek in iemand wat ek nie gesien het nie. Maar dis presies wat geloof is. Is om te glo, daar is 'n God en ek dien daai God. Daai God hoef my nie te dien nie. So die vraag wat ek vanmôre vir julle wil vra is, glo julle in Jesus omdat hy God is of glo julle in Jesus dat hy vir julle moet gunste en gawes doen elke dag van ons lewe? Of glo ons om en daarom is ons gehoorsaam aan dit wat hy van ons vra? Oom Benny, verstaan ek dit dan nou reg, dat ons nie moet sê daardie persoon is 'n groter gelowige as die ander een nie? Ons is eintlik gelyk, ons almal, maar ons is nie almal ewe gehoorsaam nie. Neelsie, jy verstaan dit heeltemal reg. Kan ek gou vra, paas en maas, julle is deel van hierdie vraagstuk. Wie van julle glo in Jesus Christus? Steek vir my julle hande. Okay. Okay. Paas en maas, daar is so paar wat twyfel. Goed, dit sag gou julle hande. Ek dink ons moet vanmôre vir mekaar sê, ons glo. En as ons vanmôre vir mekaar sê, ons glo in God, dan beteken dit, dan het ons geen verskoning om te doen dit wat die Here van ons vra nie. As hy na ons toe kom en hy vra vir ons, ons moet vir mense wat honger is kos gee. As hy na ons toe kom en hy sê vir ons, julle moet mekaar lief hê. As hy na ons toe kom en hy vra vir ons, julle moet mekaar vergewe. Ons ken mos al hierdie dinge wat die Here vra. Dan verwag die Here gehoorsaamheid, laat ons dit moet doen. Dan kom die Here nie en vra, jy moet bietjie geloof of baie geloof hê nie. Hoe glo jy net 'n bietjie in God? Kan mos nie werk nie. Ek glo in God of ek glo nie in God nie. En daarom gaan dit nie oor hoe groot jou geloof is nie. Dit gaan eerder hoe groot is jou gehoorsaamheid aan die Here. As ek 'n beeld vanmôre kan gebruik, maats, dan wil ek vir julle so verduidelik. Dink julle, as die Here gewag het voordat Jesus na hierdie wêreld toe gestuur het, totdat ons allemaal eers groot genoeg glo, dink julle hy sou ooit Jesus na hierdie wêreld toe gestuur het? Nee, hy sou nie. Inteendeel, Paulus sê vir ons, toe ons nog nie eers in hom geglo het nie, toe het hy sy seun al na hierdie wêreld toe gestuur. Jy sien my broer en suster, as
Godse dinge wat hy doen, afhang van my en jou se grootheid van ons geloof, gaan God nie veel doen nie. En daarom sê die Here, ek is nie afhanklik van hoe groot jy glo nie. Ek is afhanklik van dat jy glo. En as jy vir my sê, jy glo, dan is ek nog steeds God al die tyd en dan kan ek groot dinge doen. Want het gaan oor God wat die groot dinge doen. Nie my geloof wat groot is en daarom doen God vir my groot dinge nie. Maats, nou ek wil nou gou vir julle eerste story vertel. Wil julle hierdie story hoor? Ja. Want dink Pikkie en Neelsie, dink julle dit is goed dat ons so nou en dan vir die Here 'n voorwaarde sal stel? Vir die Here sal sê, Here, as u hierdie boom skuif, dan sal ek glo. Dink julle dis reg? Nee, ek dink ook nie so nie. En daarom wil ek binne gou vir julle hierdie storie vertel. Is julle reg? Okay, ontspan. Hier kom die storie. Daar was eendag 'n man met die naam van Jack. Nou julle het nie vir Jack geken nie. Ek ook nie. Maar Jack het daar in die bosse en in die kraanse en in die berge het Jack gestap. En hy stap so langs 'n groot kraans af onder toe. En hy kyk net hoe mooi is dit daar onder en dis ver af. En die volgende oomblik toe gly Jack se voet. En Jack val reg oor daai kraans. En dit is meters en meters. En gelukkig op 'n stadium steek Jack sy hand uit en hy gryp aan 'n tak vas. En hy hang aan daai tak. En toe Jack afkyk onder toe, toe sien hy maar dis nog duisende meter ver onder toe. En Jack besef ook, maar ek gaan moeg raak. Ek gaan nie heeltyd aan hierdie tak kan hang nie. En met 'n baie benoude stemmetjie het Jack toe naderhand begin roep, is daar iemand daarbo? Hoor julle my? Is daar iemand daarbo? Kan julle my help? En het was doodstil. Naderhand toe skree Jack weer, is daar iemand wat my kan help? Hoor julle my? En weet julle, toe kom daar 'n stem. En daardie stem sê, Jack, is alles reg daar by jou? En Jack kyk so en hy sê, nee, alles is nie heeltemal reg nie, want ek hang hier aan 'n tak en ek raak moeg en ek gaan val. En Jack sê vir hom, wie is dit wat daar met my praat? En die persoon sê vir hom, Jack, dit is die Here. En Jack sê, die Here wat alles gemaak het, die Skepper God. En die Here sê, ja Jack, dis ek. Ek is hier om jou te help. Jack wonder, hoe kan dit ooit wees? En Jack sê sommer dadelik, hy sê, Here, ek sal enige iets vir u doen. As u my help, dat ek nou nie hier gaan val en dood gaan nie, vra net wat u wil, ek sal vir u enige ding doen. Maar help my net asseblief. En die Here stop hom, die Here sê vir hom, Jack, stadig met al jou beloftes wat jy maak. Kom, ek kry jou eers hier uit. Jack sê, dis reg, Here, sê net vir my wat moet ek doen, en ek sal dit doen. En die Here antwoord hom toe, en die Here sê vir hom, Jack, los die tak, en Jack dink, magties, het hy nou reg gehoor? Hy sê, askies Here, wat sê, wat moet ek doen? En die Here sê vir hom, Jack, los die tak. Hy sê, Here, as ek hierdie tak los, val ek mors dood, daar gaan niks vir my oorblij nie, net 'n bloedspatseltjie. Die Here sê vir hom, Jack, ek is die Here en ek gaan jou help, los die tak. En daar was vir 'n lang tyd stilte gewees. En toe ewe skielik toe roep Jack weer, toe sê hy, is daar iemand anders daarbo om my te help? Nou maats, hoekom vertel hom Benny vir julle hierdie story? Die Here vra baie keer in die lewe van ons, doen net wat ek van jou vra. Wees net gehoorsaam aan die opdragte wat ek van jou vra. Die probleem gaan nie daaroor dat ons geloof te klein is nie. Nee, al is jou geloof soos 'n mosterdsaadjie, dit maak nie vir die Here saak nie. Die feit van die saak is jy glo in die Here. En solank as dit jy in die Here glo, is die Here daar en hy's lief vir jou en hy gee vir jou om. Maar al wat die Here vir jou vra is, doen net wat ek van jou sê. As dit is om te vergewe, moenie vra hoe gaan ek dit regkry nie, staan op en gaan vergewe. As dit is om lief te hê, moenie vir die Here sê, Here, gee my meer geloof want ek gaan sukkel om hierdie vyande van my lief te hê nie, staan op en gaan hê hulle lief. As dit is om vir arme mense kos te gee, moenie vra, Here, waar gaan ek die kos vandaan kry en hoe gaan ek môre? As dit jou roeping is dat jy vandag vir daai persoon 'n bord kos moet gee,
geef vir hulle die kos. Wees gehoorzaam aan dit wat die Heere van ons vraag. My broer en sister, ek sluit af. Ek dink ons moet baie voorzichtig wees met die Bijbel. Ek dink ons moet baie voorzichtig wees om een versie te vat en te sê, maar dis wat die versie sê, want dan gaan ons baie keer teleurgesteld wees in die Heere. Jy kom ons lees die Bijbel in een groter context en kom ons begin om net te doen wat die Heere van ons vraag. En dan sal ons verbaas wees hoe groot en wonderlik die Heere regtig is. So my vraag wat ek vanmôre vir jou vraag is, nie hoe groot is jou geloof nie. Die feit dat jy hier is, sê vir my, jy glo. My vraag wat ek vanmôre vraag is, hoe ver is jy bereid om gehoorzaam te wees aan dit wat die Heere van jou vraag? Amen. Kom ons bid saam. Here, ek dink ons wil baie keer soos die disippels ook vraag, gee ons asseblief net bietjie meer geloof. Maar Here, dankie dat ons vanmôre deur dit wat Jesus vir sy disippels kom leer het en die gelykenis wat Jesus vir hulle vertel het, dat ons kan weet, dit gaan nie oor meer geloof nie, dit gaan oor meer gehoorsaam wees. En help vir ons Vader dat ons gehoorsaam sal wees, dat ons die keuse sal maak elke oggend as ons opstaan, om te sê, ons gaan vandag doen wat die Here van ons verwag. En Here, ons wil vir u dankie sê, dat u vir ons een Bybel gegee het, en gee dat ons Bybel sal lees. En dat ons nie net versies sal lees, en dink, nou het ons genoeg gedoen nie, maar dat ons regtig die Bybel so sal lees, dat ons precies sal verstaan, wat u van ons vraag, en dat ons dan bereid sal wees om te gaan doen. Gee dat ons as gemeente gehoorsaam sal wees, gee dat ons as ouers gehoorsaam sal wees, en ook ons as kinders gehoorsaam sal wees aan dit wat u van ons vraag. In die naam van Jesus vra ons dit vanoggend. Amen. Oom Benny, mag ons asseblief groot, mag ons groot asseblief nou 'n paar kinderlike liedjies sing. Ja, oom Benny, dan kan al die ooms en tannies wat vandag hier kom kuier het van ander gemeentes sien. Ons raak nie net opgewonde oor die Springbokke nie, ons kan sing en juig oor Jesus ook. Ek dink ons kan so liedjie of twee sing, maar ek wil net gehoor, Doanay, is jy nog al agter in die poppenkas? Ja, oom. Doanay, kom gou 'n bietjie na my toe. Uitgebul. Broers en susters, Doanay, hoe oud was jy geweest die eerste keer my gehelp het met poppenkas? 13 jaar, ek dink het was 12, was 7 jaar terug. Ek weet hoe oud jy, goed. Doanay het 7 jaar terug, toe ek met die poppenkas in ons gemeente begin het, was sy nog in die laerskool, toe het sy vir my begin help met die poppenkas. En vanmôre was dan nou vereers haar laaste keer wat sy my gehelp het met die poppenkas, want sy gaan volgende jaar, soos baie van ons jong mense, 'n bietjie verder wil leer, slimmer wil word, nou die Bybel sê, daar is nie einde aan die skryf van boeken nie, hoor. So iewers moet die ou stop, nee. Maar Doanay, ons gaan jou verskriklik baie mis, en ons wil net vanmôre vir jou so ietsie gee, vir jou dankie te sê, dat jy vir ons gehelp het, en tyd, vir 7 jaar, was jy getrou gewees, tot saam as ons na ander gemeentes toe gegaan het, baie dankie, so ietsie, net vir jou drukkie gee, kom ons geef vir haar groot handeklap, dankie Doanay. Nou ja, waar is my jongeling, laat hy saam met my kom tingeling, dis die sê, even ons knoppies druk, ek dink daai kant toe, ja. Nou ja, eerste liedjie wat ons gaan saam sing, is kyk hoe daar die voeltjies vlieg, sommer so, hoog daarbo. Waar is die goeie, Benny? Hier is hy. Benny Marlies, wacht net so bietjie. Die verkeersspeel kry jy nie roomhuis by die huis nie. Ok maats, die eerste liedjie wat ons gaan saam sing, kyk hoe daar die voeltjies vlieg. Goed. Nou waar is hy? Hy is nie hierdie kant nie. Skies, net by die regte ene kom. Kom ons staan, ons kan nie sit en sing nie. Alla wêreld. Goed, die gaan ons. 1, 2, 3. Kyk hoe daar die voeltjies vlieg, sommer so hoog daarbo. God laat al die volkies vlieg, hoog daarbo. Hy doen soveel meer vir my,
Ek sal altyd dankbaar bly en my nie bekommer nie. Hy is by my. Kyk hoe daar die lelies groei in die veld, o so mooi. God laat al die lelies groei, o so mooi. Hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly en my nie bekommer nie. Hy is by my. Volgende en alles wat ek doen, gaan ons. En alles wat ek doen, alles wat ek doen, alles wat ek doen, dit doen ek tot sy eer. Oogies, my oogies sal ek knip, knip hulle. My oogies sal ek knip, my oogies sal ek knip, dit doen ek tot sy eer. My arm sal ek swaai, sal ek swaai, my arm sal ek swaai, dit doen ek tot sy eer. Hande, my hande sal ek klap, my hande sal ek klap, my hande sal ek klap, dit doen ek tot sy eer. Ek sal in die rondte draai, ek sal in die rondte draai, ek sal in die rondte draai, dit doen ek tot sy eer. Van alles wat ek doen, alles wat ek doen, alles wat ek doen, dit doen ek tot sy eer. My oogies sal ek knip, knip, my arm sal ek swaai, my hande sal ek klap, en ek sal in die rondte draai. Hoekom doen ek al hierdie goed? Want ek is Jesus' soldaatjie. Gaan ons! Ek is nie een stap soldaatjie nie, ry soldaatjie nie, een vlieg soldaatjie nie. Ek is nie een skiet soldaatjie nie, ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stap soldaatjie nie, ry soldaatjie nie, een vlieg soldaatjie nie. Ek is nie een skiet soldaatjie nie, ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ja, sy, volgende ene, wie is die koning van die oerwoud? 1, 2, 3, wie is die koning van die oerwoud? O, ah, wie is die koning van die see? Borrel, borrel, borrel. Wie is die koning van die groot heelal, wat alles vir ons gee? Sy naam is J-J-S-I-S, sy naam is J-S-I-S. Hy is die koning van die oerwoud, o, ah, hy is die koning van die see, borrel, borrel, borrel. Hy is die koning van die groot heelal, wat alles vir ons gee. Sy naam is J, J, S, I, S, sy naam is J, J, S, I, S. Kan die Here vir ons alles gee wat ons vra? Nee, hy sê in ons diens nie, dis waar we die volgende liedjie gaan. Somtijds as ek bid, sê die Here vir my nee, somtijds sê hy vir my wag, ander kere sê die Here vir my ja. Maar een ding weet ek, die Here hoor alles wat ek vir hom vra. Hier gaan ons, 1, 2, 3. As ek bid, sê God somtijds vir my nee. As ek bid, sê God somtijds vir my nee. As ek bid, sê hy nee, omdat hy my wil bewaar. Maar ek weet God antwoord altyd my gebed. As ek bid, sê God somtijds vir my wag. As ek bid, sê God somtijds vir my wag. As ek bid, sê hy wag, omdat hy my wil bewaar. Maar ek weet God antwoord altyd my gebed. As ek bid, sê God somtijds vir my ja. As ek bid, sê God somtijds vir my ja. As ek bid, sê hy ja, omdat hy my wil bewaar. Maar ek weet God antwoord altyd my gebed. As ek bid, sê God somtijds vir my nee. As ek bid, sê God somtijds vir my wag.
As ek kut sê ja, omdat hy my wil bewaar, maar ek geef God aan my altyd ja.